Goeienaand julle en baie welkom by vanaand se erediens. Ons is die Revolusie Jeugbeweging. My naam is PC Pretorius en ons beweging is sommer 'n amazing initiatief wat ons begin het om jong mense te mobiliseer en aktiveer om radikaal in hulle lewe liefde te leef, liefde vir Jesus Christus, God die Vader, Seun en Heilige Gees. En ek wil jou ook uitnooi om deel te word van die beweging. Ons is regtig opgewonde oor wat in ons gemeente gebeur en ons jeugbediening. Ons is opgewonde oor wat in ons stad gebeur en die invloed wat ons kan uitoefen. En vanaand se erediens gaan ons so 'n bietjie op Zoom hou en ons gaan dit so 'n bietjie op alternatiewe maniere doen, maar soos julle almal goed vertroud is met Zoom, hoop ek dat jy ook hierin sal deel en bly asseblief ingeskakel. Ons het ook 'n spesiale gas vanuit Groblersdal, Dominee Julian Olivier wat ons gaan join, maar voordat ons daarby kom, wil ek net eers 'n paar goedjies met jou deel wat belangrike inligting is vir jou om te weet. Ek gaan hierso saam met julle kyk na wat gebeur alles. Die eerste ding is ons Revolusie Jeug se kommunikasiekanale. Dit is vir ons baie belangrik dat jy sal deel word van die Revolusie Jeugbeweging. Jy sal sien op Facebook is Moreletta Park Gemeente se Revolusie. Gaan follow asseblief ons Instagram page by @revolusiempg. Op YouTube het ons 'n kanaal Revolusie MPG waar ons klomp podcasts en video's het wat sommer net jou ook geestelik kan versterk en inbou. En dan ook as jy 'n e-pos wil stuur om met ons in verbinding wil tree, stuur asseblief na revolusie@moreletta.co.za. Julle, dis vir ons so belangrik dat ons in kommunikasie met mekaar sal bly en dat ons jou kan ondersteun in hierdie tyd. En dis vir ons belangrik om deel te word van die beweging. Deel te word van 'n beweging wat regtig jong mense op 'n plek kry waar hulle nie skaam is om te sê dat hulle volg vir Jesus in al hulle doen en late nie. En dat jou geestelike lewe ook daarby kan baat. Nog belangrike inligting wat jy moet weet, is dat ons ook verseker met jou in kontak wil bly rondom ons gebed. En dit is belangrik dat ons saam met jou ook kan bid in hierdie tyd. Die gebedslyn wat jy kan WhatsApp of SMS is daar op die skerm op die oomblik. Ook 'n e-mail kan jy stuur na gebed@moreletta.co.za of jy kan ons kommunikasiekanale dophou by ons website by www.moreletta.org en dit sal ons lekker wees dat jy ook daar saam met ons kan kuier. Baie belangrik ook in hierdie tyd dat ons mekaar nog steeds wil ondersteun en nog steeds die bedieningswerk van die Here wil ondersteun en daarom wil ons jou uitnooi om ook nou op die skerm soos jy daar kan sien die Moreletta Park gemeente met die Zapper-kode te ondersteun finansieel of daarsoos is ook die rekeningnommer as jy dalk 'n elektroniese oorbetaling wil maak. Julle, dis vir ons so belangrik dat ons wil aanhou dat die koninkrykswerk kan seëvier en ons is besig as gemeente om so baie mense te help met kos, met benodighede wat hulle regtig kort en ons het jou daarvoor nodig. So ons weet daar's so baie mense wat nou deur 'n moeilike tyd gaan en dat ons kan help en daarom het ons jou ook nodig om saam met ons te wees en saam met ons te gee. Baie belangrik ook vanaand, kom ons met ons tema en ons tema is Keeping Up with the Corinthians. Ons gaan vir die volgende paar weke so 'n bietjie deur Korintiërs sommer net journey. En ons die doel van vanaand is dat jy regtig jou Bybel sal oopkry by 1 Korintiërs 1 en dat ons so 'n bietjie gaan agtergrond gee oor wat het aangegaan by die Korintiërs. Wie was die Korintiërs? Wat het hulle gedoen? Hoekom het Paulus vir hulle hierdie briewe geskryf? En wat het hulle nodig gehad om te hoor? Dis wat ons vanaand gaan deel met mekaar. Ons gaan daarin journey en ons wil regtig jou uitnooi. So kry sodoende jou Bybel, trek hom nader, maak hom oop by 1 Korintiërs 1 en dan bly ingeskakel as ons so 'n bietjie in die Bybel journey en mekaar ook motiveer en help om regtig die woord van die Here beter te leer ken. Ons sien jou nou. Daar sê julle baie welkom. Hallo Julian, hoe gaan dit met jou? Hey PC, jy gaan lekker. Dankie dat ek saam julle kan kuier. Dis altyd 'n voorreg. En ek is verskriklik opgewonde om dit ook op hierdie manier te kan doen. Dankie vir tegnologie. Ja, dankie vir tegnologie. So in lockdown tyd, dag 341 op lockdown. Ek wil gou net eers vir jou baie geluk sê met jou verloving. Jy en Jasmine het verloof geraak. Baie baie geluk daarmee. Nee, baie dankie. Dit is nogal interessant dat ek al in lockdown gevra het, want as hy nee gesê het, dan moet ek nog 3 weke in haar gesig vaskyk. Dit sou baie awkward gewees het. So ek is baie bly sy ja. Jy sou verseker 'n permit by Cyril moes gekry het, laat jy kon huis toe vat. Aflaai, ja. Vra jou om te trou, dan sê sy nee, dan vat jy my huis toe. Oké, gaan my huis toe. Oké, nee, dis goed. Hoor hierso, Jula, ons gesels vir ons 'n bietjie oor Keeping Up with the Corinthians. En ek wil hê ons moet sommer dadelik inspring daar. Ons vra die vraag, wie was die Korintiërs? Wat het hulle gedoen?
En hoekom het Paulus dit nodig gedink om vir hierdie gemeente wat hy geplant het, briewe te skryf? So, die eerste ding wat ek dink belangrik is, is dat dit was 'n booming stad gewees, die stad van Korinthe. En dit was 'n stad, wat die jongere stad, seker so 100 jaar oud, maar dat hulle het geboom in hulle handel en dat hulle baie ryk stad was. En dat daar sterk handelsroute deur hulle geloop het, met hawens en met handelsroutes na die hele Klein-Asië toe. En dit het ook gemaakt dat hulle baie geld gehad het en dat het een vibrant en een great stad was om ek denk in te wees. En ek denk ook Paulus het dit goed gedink om daar te gaan draai, want daar was ook een klomp geleenthede gewees natuurlijk om die evangelie te deel. Ja, nee, definitief. En ek denk, dit is iets wat met ons kan relate ook, dat ek denk baie mense het hier die idee dat die Bybelse wêreld was baie antiek en oudtyds en hulle nie 'n idee gehad van waarmee ons twee of waaroor ons onseker is of so aan en juist hier, as mens 'n bietjie gaan navorsing doen oor Korinthe, dan sien ons juist dit is eintlik 'n stad soos enige ander een wat jy vandag sal kry. Dis mense wat dinamies is, dis mense met energie, dis so 'n mengelmoes van mense van verskillende plekke van die wêreld en wat daar by mekaar kom en soos jy sê, hulle het handel gedryf en wat interessant is ook, is toe hulle net op bekering gekom het, is het nou hierdie hele vraag van, ons het bepaalde kulturele agtergronde en wat moet ek nou doen as 'n Christen, mag ek hierdie goed aanhou met bepaalde goed of al dan nou nie, en ek denk dit is wat het so kostbaar maak, is dat ons uit hierdie mense uit kan leer steeds, al is ons, het ons meer tegnologie tot ons beskikking en al die type goedjies, maar soos fundamentally is ons nog steeds mens, en fundamentally het ons dieselfde behoeftes as wat hulle gehad het. Ja. En ek denk, dit is ook so cool is dat ons by hulle kan gaan leer. Ja, ja. Kijk, ek denk, is ook belangrijk dat, as ons kyk na hoe die Korintiërs was, en het hulle, was het mense van verskillende rasse, tale, nasies en klasse, nee? En daar was baie ryk mense, en daar was baie arme mense. Daar was mense, en dit is ook maar eintlik hoe dit vandag is. Ek dink ook toe Paulus daar aangekom het, was ook verskillende godsdienste, baie verskillende godsdienste. Inteendeel, ons lees van ontsettend baie afgode en gode wat hulle gedien het en so. En hier kom Paulus aan en hy sien die geleentheid en hy begin evangelie verkondig en hy plant 'n kerk. En toe die mense tot bekering kom, toe lê die uitdaging nou juist daarin dat hulle het gelewe op 'n sekere manier voor hulle vir Jesus ontmoet het. En nou ontmoet hulle vir Jesus en nou bring Paulus vir hulle hierdie hele nuwe stel lewens, reels of lewens riglyne waar volgens hulle moet lewe. En toe het hulle natuurlik soos wat die mens maar is 'n klomp goed saam met hulle gesleep wat hulle nog steeds het hulle ou lewe uit gevat het. En die ander ding van Korintiërs wat ek dink baie belangrik is om te noem, die stad, dis miskien 'n veralgemening wat ons lees uit die geskiedenis uit, maar dit was ook 'n stad gewees wat geken was vir 'n klomp verkeerde goed. Ja, ja, ja. Dit was al soos 'n moderne, ek het so kommentaar gelees oor, dit was al 'n moderne Sodom, en dat daar bepaalde goed daar aan die gang was, wat eintlik soos in ons stede reg oor die wêreld, as jy nou kyk na 'n wêreldstad, die selfde tipe goed wat eintlik maar daar gebeur het, het in Korinthe ook al gebeur. Dit was bekend as soos tempelprostitusie en losbandigheid, en dat die mense lekker gepoesa het, en bietjie die bottel gevat het, is en so. So dit was klomp goed waarmee ons kan relate. Dit is nie, en ek denk, ja, dis wie hulle was. En nou het jy 'n nuwe identiteit, soos jy sê, die Here nou ontmoet, en nou wat nou, dan het hulle bepaalde vraag. En ek denk, dit is juist wat Paulus vir hom aanspreek. Ja, so bietjie soos Amsterdam vandag, nee. Daar is sekere tags wat daar in 'n stad is. As jy in Amsterdam gaan rondloop, dan moet jy bietjie Walletjiesstraat toe gaan, en daar gebeur ook 'n klomp interessante dinge daar nie. In die steegies en in die strate en so, maar die Korintiërs was vir twee goeters, soos jy sê, baie bekend. Dit was seksuele losbandigheid en tempelprostitusie, en hulle het afgode gedien deur ook seks te hê, en die tempelprostitusie was een van die grootstes gewees in die antieke wêreld wat ons ken, en dan ook was daar 'n setting gewees so dronk soos 'n Korintiër. So dit was hulle kon vat, dis naweek, kom ons duik. So hulle het geken van En toe kom Paulus nou en hy moet nou vir hierdie mense 'n nuwe orde leer, want hulle aanbid nou die enigste lewende Here, en hulle moet nou 'n klomp goeters leer. En wat ook interessant was, wat baie uitkom uit die Korintiërsbriewe uit, is dat die mense het baie twis gehad tussen mekaar in die kerk, en dit het maar baie gegaan oor sosiale klasse, en dat hulle neergesien het op mekaar omdat hulle ryker en armer was. En dit het natuurlik belangrikheid en minder belangrikheid gebring. Nou, dis 'n interessante tema wat ek wil hê ons vanaand moet aanraak, want ons praat baie, selfs vang ons onsself in vandag se lewe, dat as iemand baie geld het,
of hy's dan maak het hom belangrik, nee? Of as iemand hoë status het of aansien het in die gemeenskap, dan maak het hom belangrik, verstaan jy? So jy dink anders oor mense as jy weet hulle is belangrik en hulle het 'n naam en wat ook al. En ons het in die week het ons 'n ding gepost op Instagram, ook op ons Instagram page Revolusie MPG, waar ons ook gesê het uit 'n vorige preek al uit dat die Here kyk nie na ons sosiale status nie, hy kyk na ons harte. Ja, exactly. En ek dink, dit is so interessant ook dat die tema wat jy nou aangeraak het oor versplintering in 'n gemeente, eintlik een van die hoofthemas is van wat dit wat Paulus aangespreek het in die gemeente, dat daar klasse verskille was en op jou einde ook dat daar verskillende denkskole is. Weerens, baie soos wat ons vandag het, selfs binne in die NG Kerk, dat daar verskillende denkskole is en hoe ons dink oor die Bybel en hoe ons dink oor seksualiteit en al die tipe goed. So, ek dink dit is hoekom hierdie so kosbaar is, dat ons eintlik daaruit kan leer, dat dit, wanneer jy 'n gelowige word, dan word daar ander dinge van jou verwag as iemand wat nie in 'n verhouding met die Here leef nie. En ek dink dit is 'n ding wat ek eerstens hier graag sal wil noem, is presies dit, dat ons gaan preek nie vir die hele wêreld en sê hulle moet aan dieselfde juk trek as ons nie, hulle moet dieselfde goed nakom as wat ons nie, maar ons sê kerk, ons sê vir die kerk, wanneer jy in hierdie verhouding staan, dan moet daar iets anders aan jou wees. Mense moet kan sien dat jy in 'n lewende verhouding staan met die lewende God wat mens geword het en aan die kruis gesterf het vir jou sonde en opgestaan het uit die dood. En ek dink dit het alles wat te doen met waarheid, want soos, ek dink 'n baie cool tema wat ons hierby kan aansluit is die hele gedagte oor beleefdheid of tolerancy, dat ek moet net almal verdra en almal moet net lekker handjies vashou om die kampvuur en as ons kumbaya en alles is net lekker, maar daar's 'n groot verskil tussen dit en eensgesindheid. Nee, eensgesindheid beteken ons is een hart wat klop vir dieselfde desire, ons het een ding wat ons wil bereik en ons het ooreenstemming in ons hart oor waaroor stem ons saam en waaraan sit ons vertroue in daai tipe goed. En ek dink daar's 'n groot verskil tussen dit, want beleefdheid voel vir my baie keer is bietjie fake. Nee, so ek verdra jou nou maar net, maar ek stem eintlik nie met jou saam nie of ek eintlik nie van jou idee of wat ook al. Maar eensgesindheid beteken ons is hart en siel en in gedagte is ons op dieselfde bladsy en ons is op pad na 'n bepaalde plek toe. En ek dink wat hierdie versplintering aan betref is dit wat Paulus half hierdie gemeente probeer sê, is daar 'n verskil tussen beleefdheid en opregte eensgesindheid. Ja. Kyk, die ding is wat ek dink ook daarbey aansluit oor die eensgesindheid en die versplintering is dat as ons na die teks byvoorbeeld sou kyk en ek wil ons gou-gou vinnig sin toe vat in 1 Korintiërs 1. Ons het klaar vir julle gevra dat julle asseblief julle Bybels daarmee oopmaak, maar kyk wat sê hierso in 1 Korintiërs 1 veral hier vanaf vers 26, dan sê hy: "Dink maar net broers aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykers of baie mense van aansien onder julle nie. En tog wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot nie te maak." En daarmee bedoel ek eintlik maar net dat dit nie hier gegaan het so seer oor die belangrikheid van hoe belangrik jy is of hoeveel aansien jy het of hoe ryk jy is of hoeveel invloed jy het nie, dat die Here se evangelie is vir alle mense. En dan vers 29 sê: "Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Aan God is dit te danke dat jy met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing." En vers 31: "Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem." En dis net vir my so mooi wat aansluit daarbey, want ek dink baie keer as Paulus vandag vir ons gemeente se brief sou moes skryf, hy hoor van al hierdie twis, hy hoor van al hierdie bekleierye, hy hoor van mense wat sê ek is vir Paulus, ek is vir Apollos, ek is vir Petrus, versplintering in groepe en wat ons ook in 1 Korintiërs lees, en dan skryf hy daaroor en ek wonder baie keer as Paulus vir ons 'n brief sou geskryf het vir ons gemeentes, of mense actually aandag daaraan sou gegee het en of mense actually gehoor daaraan gegee het, want ek dink wat hierdie tye waarin ons nou is soveel kenmerk is dat mense het nie noodwendig die wil om oortuig te word van iets nie. Hulle het ook nie die wil om hulle mind te change nie, nê? En ons kry dit baie keer in onder jong mense, ons kry dit baie keer onder mense wat sê, "Oké, wel, dis hom ook glo en dis hoe jy glo, so let's agree to disagree." En ek dink dit maak daai eenheid, maak dit moeilik, veral in die kerk. En ons sien dis nie 'n nuwe ding nie. Dit was al in die Korinte se gemeente so gewees dat mense regtig met mekaar gestry het oor goed en anders gedink het oor die nagmaal, hulle het anders gedink oor seks, hulle het anders gedink oor die samekoms van gelowiges, hulle het anders gedink oor die gawes.
1 Korintiërs 12 en 14, hulle het anders gedink oor 'n klomp goed wat ons lees wat Paulus vir hulle oor moes geskryf het en dis hoekom hy hierdie twee lang briewe skryf. Dis lang briewe in vergelyking met Paulus se ander briewe en om die mense regtig te incorporate. Ek dink een van die kritiese vrae waarby ons kom is die vraag wat mense kan vra, maar maak Jesus regtig mense beter? Met ander woorde, as jy in Jesus glo en jy volg vir Jesus, verander dit regtig jou denke en siening oor die lewe in terme van dit wat jy wil en dit wat jy nie wil doen. Want Paulus praat oor geestelike vryheid veral, maar hy sê dat ons vryheid nie misbruik kan word om ander mense tot die val te bring of om ons self tot in die versoeking te lei nie. So ons is vry in Christus, maar dit nie beteken, ek kan nog steeds net redeneer, maar okay, dis nou vir my lekker en ek hou daarvan om dit en dit en dit te doen, so ek gaan nou maar ander dit doen, want ek is in elk geval gered. En ek gaan in elk geval hemel toe nie, want Jesus se genade is vir my genoeg. Ja, en ek dink 'n belangrike ding wat mense ook optel in die briewe is byvoorbeeld dat alhoewel ons vry is in Christus, dat daar nog steeds bepaalde dinge in die Bybel is wat eksplisiet sonde genoem word. Dat dit is die wet van die Here en dit is wat die Here wil en dit is wat die Here van ons verwag. En as jy dit gaan oortree, dan sondig jy en dan is daar bepaalde gevolge daarvoor. En ek dink ek wil net aansluit by iets wat jy nou genoem het, wat ek denk so crucial is in ons tyd. Is ons lewe in 'n tyd waar alles relatief gemaak word. Met ander woorde, dit alles hang net al van die lig. So, jy het jou waarheid en ek het my waarheid en let's agree to disagree. Maar vir ons as gelowiges, ons moet dit vir mekaar sê, vir ons as gelowiges is daar nie so iets soos jou waarheid en my waarheid nie. Daar is die waarheid en dit is 'n objektiewe waarheid en dit is iets wat ons kan meet en is iets waarin ons identiteit vind. En dit is dat Christus geleef het en dat hy kruisdood gesterf het onder Pontius Pilatus en dat sy liggaam weg is en dat hy persoon is al berigte dat hy opgestaan het en dit is waarin alles geanker is want soos ek C.S. Lewis het 'n boek geskryf God at the Dock waar hy sê Christianity if true is of utmost importance and if false is of no importance but one thing it can never be is moderately important. So jy kan nooit op 'n plek kom waar jy sê wel ek hou 'n bietjie van wat Jesus gesê het hieroor maar as ek kom by wat hy miskien gesê het oor geld of oor verstaan, oor wat ook al se tema jy miskien ongemaklik voel, dan daar wil ek nie engage nie. Want Jesus het nie vir 'n opsie gelaat nie. Want dit is of waar, en indien dit waar is, dan moet ek gehoor gee aan dit wat die Here vir my gesê het. Ja, dan is alles waar. Dan is alles waar. Alles wat hy gesê het. Ja, en as indien hy nie opgestaan het uit die dood het nie, dan maak dit tog die saak. Want dan was hy net mens. So, ek dink dit is die eerste belangrike onderskeid wat ons behoort te tref. Is om te sê, daar is iets soos objektiewe waarheid, en 'n absolute waarheid, want Christus het ook gesê, hy is die weg, die waarheid en die lewe. So vir ons is waarheid geanker in hom. Dit is wat ons glo. En dat hy, verstaan nie. So ek dink dit is die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê as kerk en dan ook vir jong mense veral is. Jy kan nie wishy-washy rond zweef. As die Bybel gebruik ook ons die beeld van 'n golf wat deur die wind heen en weer geslaan word. En, want jy het geen anker. Verstaan, en ons as kerk wil graag vir mense 'n anker gee. Om te sê, jy is geanker in die evangelie, is geanker in Christus, en dit het 'n bepaalde invloed op hoe jy leef. Ja, ek wil gaga, terwyl ons daaroor praat, wat hierby aansluit, wil ek gaga met ons nog 'n tekst net deel, wat baie belangrik is, en dit is in 2 Korintiërs, in 2 Korintiërs 5, dan skryf Paulus ook daar vir hulle, dis 'n foutjie, daar is hy, en dan sê hy, van vers 15 af, en hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en uit die dood opgewek is. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. En dit sê ook vir my so bietjie soos van die wêreld. Ons beoordeel nie meer mense volgens wat vir die wêreld fyn is en wat vir die wêreld nie fyn is nie. Ons beoordeel hulle volgens wat Jesus sê. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit is alles die werk van God, vers 18. En dan 'n bietjie verder, in vers 20, dan sê hy, ons tree dus op as gesante van Christus, en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening wat met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Dis die einde van 2 Korintiërs 5. Ongelooflike mooi teks daai, wat ook net praat oor, ons lewe nie meer vir onsself nie. Die ou mens lê ek neer, en ek wil regtig die jong mense ook uitdaag, en almal wat luister uitdaag, dat ons moet op 'n punt kom waar ons oortuig kan word van sekere goed wat in die wil van die Here is en sekere goed wat nie in die wil van die Here is nie. En van sekere standpunte in die woord en sekere goed hoe ons dit interpreteer, wat ons moet onsself oopmaak vir oortuiging. Jy het net nou gepraat van C.S. Lewis wat dit gesê het en
En hy het op 'n ander plek ook gesê dat ons 'n good infection kan wees vir die wêreld as ons in eenheid by die kern en die anker bly wat jy net van gepraat het, dat Jesus Christus is ons almal se Here en ons wil lewe volgens die standaarde en die maatstaf wat hy vir ons gee. En Stefan Joubert het ook onlangs 'n boek geskryf, Kruisstyl Jesus in, wat so 'n bietjie oor evangelisasie gaan en die manier hoe Jesus geëvangeliseer het. En dan quote hy ook vir C.S. Lewis in sy boek as hy praat oor the good infection. En dit was die grootste infeksie wat die wêreld nog ooit getref het, was toe gelowiges in die eerste eeu gedoen het wat Jesus van hulle gevra het om te doen en dat hulle gehoorsaam daaraan was en dat hulle gekies het om gehoorsaam daaraan te wees. En dis waar ons vandag nog steeds is. En ek dink al hierdie goed is nie noodwendig moontlik as ons nie na die woord van die Here gaan kyk en dit regtig op 'n goeie manier gaan bestudeer nie. Ja, ek dink ek iets wat nou in my gedagtes opkom toe jy praat oor infeksie en daai woordkeuse in die tyd waarin ons onsself bevind is. Is daar net een pres, ja, daar's net een pol wat werk en dis die gospel. So verstaan dit dat ons oh, wow. Mense sê dat dat die kern van alles gaan net daaroor dat ons op jou einde vir mekaar net eerlik sê. Luister, niemand dwing jou om Christus te aanvaar en so aan. So wanneer jy daai bepaalde besluit geneem het of jy aanvaar om as jou verlosser en saligmaker, dan is daar bepaalde standaarde. So daar is 'n bepaalde verwagting. Want die Here het gesê ek kies jou uit net soos wat jy is. Jy hoef nie te verander of so nie. Ek kom haal jou. Maar ek los jou nie soos wat jy is nie. En ek dink 'n baie cool metafoor of 'n metafoor wat baie keer gebruik word is hele gedagte dat die kerk is 'n hospitaal vir the church isn't a museum for good people, but it's a hospital for the broken. Maar altyd, wat ek het vir mense sê is as jy hospitaal toe gaan, wat is jou verwagting? Is jou verwagting om weer siek uit te stap uit die hospitaal? Nee, dan is dit nie 'n goeie hospitaal. So ek gaan soon toe, siek, gebroken en so aan, maar ek wil toch gezond word en ek wil gezond huis toe gaan. En ek denk dit is juist waar die evangelie gaan, dat die Here kom ontmoet jou waar jy is, maar hy los jou nie so nie. Dan is dit waar hy denk om ek wil graag oortuig word. Ek wil oortuig word dat dit wat die Here van my vra, want ek het hom lief. En uit daai liefde uit wil ek graag vry wees. En ek is vry. Maar ek wil my vryheid gebruik om God te verheerlik in alles wat ek doen. En ek dink dit is die kern dingie. So dat ek lewe nou vir hom en ek lewe tot sy eer. En dis wat het so kosbaar maak. Want hy het my kom ontmoet op 'n plek waar ek miskien siek of gebroken of wat ook al was. En die Here het my daar kom haal. En gesê, maar jy is nou niet gemaak. En dis wat die evangelie so powerful maak, denk ek. Ja, kyk, Paulus skryf ook, as hy in 1 Korintiërs 1 skryf hy ook daarso van vers 7 tot 9, dan skryf hy ook baie oor hoop en hy skryf oor liefde. En hy skryf eintlik, hy die Korintiërs lief gehad, verstaan jy? Hy het die gemeente geplant, dat die mense daar lief gehad het, toe hy weggaan, toe hoor hy nou al hierdie goed, toe skryf hy vir hulle die briewe. En dan skryf hy ook daarso dat ons hoop en ons liefde is juist daarin dat ons liewer vir ons verhouding met Jesus sal wees, as wat ons is vir ons verhouding met die wêreld. En dit is ook waar dit inkom. Ek kies om my vryheid te bestuur en te geniet binne die grense wat God vir my stel van 'n gelukkige en 'n gesonde lewe. Om gesond te word, soos jy sê, van die infeksie wat sonde ook vir ons kom gee het. En sonde het die wêreld kom infekteer en dit maak ontsettend baie mense seer. En daarvan wil die evangelie mense kom genees. En as iemand inloop, aanvaar hom soos hy is, en as hy uitloop, dan wil die Here hê, jy moet jou volle gelukkige mens wees. En hoe moet ons dit doen? Ons moet dit doen deur die ons vryheid te gebruik om God daarin te verheerlik. Want ons het die antwoorde vir 'n gelukkige lewe. Ons het die antwoorde tot 'n geseënde lewe en 'n lewe van dankbaarheid en 'n lewe van geluk. Dit is alles in daai pil. En dit is die gospel. So dis alles in die Bybel. So ons moet deur hierdie reeks, moet ons op 'n plek kom waar ons sê, luister, gaan bestudeer die Bybel. Gaan praat met die Here oor sy woord. Wat is dit wat hy vir jou daardeur wil kom sê? En al die antwoorde wat jy kan nodig hê, is daar 'n manier om uit die Bybel uit te kan kry. Die antwoorde vir jou gebrokenheid, die antwoorde vir as jy seer het, die antwoorde vir angs, vir onsekerheid, vir hoop. Dit is alles in die evangelie. En veral 1 en 2 Korintiërs praat baie relevant vir ons vandag nog, want dit voel vir my amper asof die goed wat hy daar skryf, is dieselfde goed wat ons vandag nog oor in die kerk baie keer vaszit en in die kerk probleme mee het en ook in die wêreld mee het. Sekere temptations waarmee ons sukkel, praat baie oor seksualiteit en huwelik en verhoudings tussen man en vrou en sulke goeders. Dit is alles huislike goed en kerklike goed wat ons vandag ook mee sukkel. Maar ja, ek dink is 'n goeie begin en is 'n goeie oorsig gewees vandag. Ek wil vir jou dankie sê, Julian. Is daar enige laaste gedagtes wat jy dalk kan dink wat jy wil deel? Ja, net in 'n netedop. Wil ek dit graag vir jou baie dankie sê. Dankie vir die geleentheid dat ek saam met julle kon kuier en so aan. En ek dink op jou einde waarop al hierdie neerkom,
is bloot om vir mekaar te sê dat ons moet moeite doen om die Bybel te bestudeer. Dat jy gaan nie 'n gees van onderskeiding kan ontwikkel om te weet wat reg en verkeerd is of wat die Here van jou vra of al dan nie, indien jy nie sy woord ken nie. Want dit is waardeur hy homself ook aan ons openbaar. Daarom wil ek graag almal uitdaag en ek wil graag almal aanmoedig ook om te sê, gaan doen moeite om Christus ook te leer ken deur sy skrif, om God te leer ken deur hoe homself openbaar het in die Bybel. Want mense het nog altyd fundamentally gestreem met dieselfde goed, oor dieselfde vraag. Ja, dit is so. En ons kan by hierdie ouens gaan leer. Hulle is nie so ver verwyder soos wat ons soms dink hulle is nie. Nee, verseker. En dan ook net 'n laaste punt op daai vraag wat ons net al gevra het van of maak Jesus regtig mense beter? Elkeen van ons het daai keuse om binne vryheid 'n lewe te leef wat vir God verheerlik en wat vir Jesus trots maak. En as ons kan nie onsself op 'n plek kry waar mense vir ons sê, ja, maar julle is noem julle self Christene en julle wil leef soos wat Jesus geleef het, maar julle wêreld, julle lewe lyk eintlik glad nie anders as wat die wêreld daar buitesin lyk nie. Dan het daar nie 'n oue is verby, nuwe is het gekom, change regtig in ons plaas gevind. En ons moet vir mekaar sê dat Jesus maak regtig mense beter as jy die keuse maak om in totale oorgawe vir hom te leef en vir hom te sê, U is aan die stuur van my lewe, neem my lewe oor, neem beheer, Heilige Gees, kom verander my hart en kom verander my denke en kom gee vir my 'n nuwe styl van lewe en 'n nuwe lewenstyl wat ek verheerlikend kan leef. En ek beloof jy, as jy dit vir die Here gaan vra, dan gaan hy dit kom doen en hy gaan vir jou daai change kom gee in jou lewe. En dis ons gebed vir julle ook vir hierdie tyd waarin ons nou is, dat ons in 'n routine sal kom van geloofsritmes en ritmes van woordstudie en van connect met die Here wat jou hele lewe gaan verander en wat vir jou soveel energie en nuwe lewe gaan gee, 'n nuwe uitkyk gaan gee op die lewe dat jy nie gaan kan teruggaan van daar af nie. Dis die good infection. Dis wat die evangelie doen. Yes. Dankie Jula, ons waardeer dit so baie. Julle baie dankie. Mag julle geseën wees. Ons wil graag vir julle gebed doen en dan as ons klaar gebid het, dan gaan ons uitskakel en ons sien julle volgende keer weer. Bly asseblief deel van die beweging en ondersteun ons kommunikasiekanale en nooi ook mense uit om dit te join, sodat ons mekaar geestelik kan ondersteun. Kom ons sluit ons oë en bid ons net saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om in U naam ook U woord te kan bestudeer. Here, dankie dat ons weet U is die een wat alles moontlik maak in ons lewe. U is die een wat vir ons sulke ongelooflike briewe kom gee het, soos wat Paulus ook geskryf het aan die gemeente in Korinthe, dat ons kan leer hoe ons lewe moet lyk, dat ons kan weet U is die een wat alles vir ons moontlik maak. U is die een wat regtig dit kom vestig in ons harte. U is die een wat ons lewens kom shape en kom verander sodat ons soos nuwe mense aan die ander kant kan uitloop. Sodat ons kan gesond wees, sodat ons kan prosper, sodat ons kan 'n lewe leef waarin ons nie noodwendig altyd met ons goed gaan nie, maar 'n lewe waar ons weet ons altyd aan U kan vashou en waar ons dankbaar kan wees vir wat U vir ons kom doen. Here, U sê ook vir ons dat as ons U volg, dan gaan ons nie noodwendig maklik in die wêreld hê nie, maar ons weet ons gaan die meeste geluk daaruit put, maak nie saak wat ons omstandighede is. Mag U ons daarin ook klein seën en dankie ook vir Julian wat ons kon join vanaand en dat ons regtig net U woord kan bestudeer en al hoe meer en meer daarin kan leer. Ons loof en ons prys U naam vir U groot liefde en ons sês, vra vir U dat U ons hierdie week sal seën, sodat ons regtig 'n Jesus liefde kan gaan leef en 'n lewenstyl vol energie en passie en vuur wat brand vir U in ons harte en dat ons daai uitkyk op die lewe sal behou. Ons loof en ons prys U naam vir U goedheid. Amen. Amen. Daar sê, dankie Julian, julle moet 'n baie lekker aand hê. Ons sien julle volgende week en Revolusie Jeug, julle is awesome. Dankie vir al julle support. Bye. Bye. Thank you.